Die boek Henog, Waarheid of Leuns, deel 14. Ek is professor Hannes Redlinghuis van die Eerste Gemeente van Jaffa in Suid-Afrika, Victoria, Montana, ook internasionaal. Sal dit gebeur dat jy so belangstel in enige van my boeke wat ek geskryf het, onder andere Die Mens, Siel, Gees en Liggaam, Graf, Doodryk, Hel of Hemel. Al 8 daai titels is onderwerpe wat ek in die boek bespreek. 13 jaar aan hom gewerk. So daar is verskriklik inligting, so A5 boek, so by die 550 bladsye swart boek met verskriklike hoeveelheid inligting. En dis goed wat ons moet weet en wat die godsdienstige instansies so gemanipuleer het dat hulle bely dat en Jesus het in helle neergedaal. Jesus was nooit naby die hel nie. Hy sou vol brandmerke gewees het. Jy sien, daar was nie hel gewees nie. Daar is nie hel vandag nie. Die hel word eers by Openbaring 20 vers 11 tot 14 word die hel geskep. So sou jy belangstel of 'n vraag het, of as jy baie welkom, kontak my by my WhatsApp nommer 0722 367 124 of gaan net na my webtuiste. Nou luister na die voorste gedeelte https://. Dis nie meer www. nie. Daai is nou al vir die laaste 4 jaar weg, 5 jaar. Dis https://jaffashua.co.za. As die eerste keer is dat jy na die reeks kyk, gaan na deel 1, want die reeks mag om inligting gemis. Ook baie belangrik om in te teken of te subscribe, soos die Engelsman sê. Gee ook die kontak vir die vriende en die wat jy liefhet. Hierdie reeks gaan lewensveranderend wees. Skryfblok en pen is 'n moed. Vanaand, daar's 'n paar baie interessante goed wat ek vir u gaan gee. Jy moet 'n skryfblok en 'n pen hê. En verseker 1 of 2 seatbelts. En jy moenie by Abdul gaan koop nie. Dis daai rejects nie. Jy moet kry wat reg is. So dis baie belangrik. So nodig om te verstaan dat of jy eenselfig ons sê met die volgende instansies of groepe nie. Enige messiaanse groepe, die Israeliese groepe, die Hebrew Roots Movement, Sacred Name Movement, die Ja-beweging nie. Ons is nie verwant aan enige kerk, denominasie of organisasie in die wêreld nie. Inteendeel is ons net 'n eindtyd Bybelstudiegroep en ons funksioneer reg oor die wêreld. Halleluja. Ons gebruik hoofsaaklik die oorspronklike Restoration of the Original Sacred Name Bible, die Rottenham version, een wat Dr. Joseph Briand Rottenham vertaal het in 1860, met die bonatuurlike geopenbaarde naam het hy teruggebring in die plek van Jesus, God en Jahwe en Christus. Die naam Jesus is in werklikheid Yeshua. Die naam van die Here Jesus in werklikheid Jaffashua. Die naam van God is in werklikheid Elohim of Hashim. Dis nie Adonai nie. Adonai beteken son God. Die naam van die Here is in werklikheid Jaffa. Die naam van die Heilige Gees in werklikheid die Ruach HaKodesh. En ek vertrou dat die studie vir u 'n groot seën gaan wees. Ons gaan verder waar ons opgehou het verlede week. Nou ek wil sommer sê, as jy 'n seatbelt of 2 saamgebring het, maak hom vas. Alright, die boek Henog, Waarheid of Leuns, en ons gebruik meeste van die tyd Albright se inligting hierso. Nou verklaar die boek Henog verder, punt 5. En hulle was altesaam 200. Nou moet jy luister wat sê jy. En hulle was altesaam 200. Nou, my Bybel sê, daar is 1/3 van die engele uit die hemele uitgewerp. Nou as ek na die ouens luister, dan klink dit my, daar's net 600 engele in die hemel. Want hulle sê 1/3. Hulle gaan verwys na 200 engele. Ek weet nie hoe kan dit by hulle uitkom nie, maar dan is daar vandag 'n probleem. So daar kan net 200 ouens wees wat getuister word deur die demone dan, want hulle sê daar sê 200. Nee, jy sien, dis die leuns wat verkondig word. En hulle was altesaam 200 wat in die dae van Jared, Jared, neergedaal het op die kruin van die berg Hermon. In die vorige uitsending het ek verduidelik dat die berg Hermon kom uit die stad Hebron. En dit was waar Dawid die stad ingevat het by die heidene en hy die tempel, die heidense tempel wat daar was, het hy verander en hy noem dit die huis van Jaffa. En dis die stad. Die berg Hermon was daar in die stad Hebron waar al Dawid se kinders gebore is, selfs koning Salomo. Alright. En
Hulle het die berg Hermon genoem, omdat hulle saam gesweer het, hulle self onderling met eedswering verbind het. Hulle het gesweer, die 20 leiers van die gevalle engele. Nee, Vader, ek kan dit maak mos nie sin nie. Jy sien wat doen die skrywers van die boek Henog hierso. Hulle gebruik hierso nou 'n stad wat in die tyd van Henog nooit eens bestaan het nie. Daai stad het, en daar was nie so 'n stad bestaan nie. Maar dis wat hulle sê. En dan het hierdie 20 oukies, of hierdie 200 ouens, hierdie geeste, demone, gevalle geeste, dan gevalle engele, wat wil julle nog noem? Dan het hulle eet geneem. Nou, hoe neem 'n demone eet? By wie? By Satan, sweer hulle by Satan, om hulle te verbind. Nou, moet u skryf. Ek gaan vir u stadig, en ek gaan dit vir u spel. Hier kom die name van die 20 leiers. Alright. Ons gaan begin by Semfaza. S-E-M-F-A-Z-A-Z. Semfaza. Die tweede een, A is Arbiba, A-R-A, K-I-D-A, Arkadi. A-R-A-K-I-B-A. Karmeel, K-A-M-E-E-L, Karmeel. Kokabil, K-O-K-A-B-I-E-L, K-O-K-A-B-I-E-L, Abil. Tamil, T-A-M-I-E-L, Tamil, T-A-M-I-E-L. Ramiel. Ek wil nou dink, dis die ouens wat die wiele uitgevind het, want hulle almal is hier op die miel op die einde, en R-A-M-E-L, Ramiel. Danel, D-A-N-E-L, Danel. Zekuil, E-Z-E-Q-E-E-L, Q, E-Z-E-Q-E-E-L, Zekuil. Bar-Akyozal, B-A-R-A-Q-E-J-A-L. Ek wonder hoekom het hulle hierdie tipe name? Want hierdie goed staan nie in die Bybel nie. Dis die ironie van die saak. Raphael, R-A-F-A-E-L, Raphael. Ek dink dat iewers praat hy van Raphael. Armaros, A-R-M-A-R-O-S, A-Ramos. Batreel, B-A-T-A-R-E-L, Batreel. Anel, A-N-A-N-E-L, A-N-A-N-E-L. Jy weet, van hierdie klink vir my nogal na party vroumensname, né? Zakuil, Z-A-Q-I-E-L, Zakuil, Z-A-Q-I-E-L. Samsapeel, S-A-M-S-A-P-E-E-L, Samsapeel. Satrel, S-A-T-A-R-E-L, Satrel, S-A-T-A-R-E-L. Turel, dink amper soos Voorel, T-U-R-E-L, Turel. Tomjal, J-O-M, J-A-E-L, Jomjal, J-O-M, J-O-M-J-A-E-L. En dan Sariel, S-A-R-E-L, S-A-R-I-E-L, Sariel. Alright, nou, die rede dat ek tyd gevat het om die name vir u te spel, dat u die uitspraak nog goed kan na luister, want soos wat ons nou die res van die boek gaan hanteer, gaan al hierdie name basies een opkom.
So wanneer ek dan verwys na die 20 leiers, dan weet jy presies waar om te gaan kyk. Jy kan dit merk met 'n groot, is eintlik 'n nommer 6. Jy kan 'n 6 langs dit maak of 'n A vir die eie inligting. Dan weet jy waarna om te gaan kyk. Die demoralisering van die mens. Die opskrif in die boek van Henog, die demoralisering van die mens. Nou sê hulle, so het al die ander saam met hulle, hierdie 20 leiers, vir hulle aardse vroue gevat. So het al die ander, so, hier's nou net 20 name, maar hulle het ons vir ons gesê, daar's 200, so vir elke een van die 20 ouens was daar 10 demone, wat onder, of 10 gevalle engele, wat onder hulle gestaan het. Nee, is nie wat die Bybel sê nie. Hy sê net, daar's 1/3 uitgewerp saam met Satan, of hy was Lucifer, sy verhewe naam, wat dan Satan geword het. Hy sê, so het al die ander engele, gevalle engele, saam met hulle, hierdie 20 leiers, vir hulle aardse vroue gevat, en elkeen het vir homself een gekies. Hulle is nogal nie sleg nie, een vrou. En hulle, hierdie gevalle engele, demone, het by hulle ingegaan en hulself oneer. So nou die engele, hier is nou 20 van Jaffa se engele, wat nou aarde toe gekom het en hulle self onteer het, deur met aardse vrouens gemeenskap te hê, met aardse wesens. Hulle het hulle onteer. Waar sê die Bybel ooit dat daar's 20 of daar's 200 engele uitgewerk, maar 20 van hulle was leiers en hulle was nog steeds heilig geweest? Die Bybel sê hulle was ontneem van hulle heerlikheid. Hy vra vir die Satan, o môrester, hoe is jy stoot sy 'n bliksemstraal op die aarde neergewerp? Dink jy dat dit enige iets beter gegaan met die engele? Die engele het presies die 1/3, presies dieselfde pad geloop. So nou sê hulle dat hierdie gevalle engele, het vir hulle, en dis nou net hierdie 20 hoor, het vir hulle elkeen een vrou gevat. Of dis die 200, maar hierdie is die 20 leiers uit die 200 uit. Dis baie keer so confusion, hulle weet self nie wat aangaan nie. Hy sê hierdie gevalle engele of demone het by die vrouens ingegaan en hulle self onteer. Hulle het nie die vrouens oneer nie, hulle het hulle onteer. En hulle het aan die vrouens towerspreuke en betowering geleer. So wat sê towerspreuke en betowering geleer? Dit praat van okkulties. So hoe kon hulle onteer het? Ook hoe om wortels te sny, shame. En dan hulle die geheim van plante bekend te maak. Ai. En hulle die dogters van Adam, die vrouens natuurlik, die broek Henogs werk daarop, dat die seuns van God, en ek gaan nie die woord Elohim of Jahwe nie, ek wil dit soos in die boek, die seuns van God het by die dogters van die mens ingegaan. Die seuns van God was die gevalle engele, die 200 engele, het by die dogters van die mens ingegaan, Adam se dogters. En hulle, die dogters van Adam, het swanger geraak en groot reuse gebaar. Ek dacht 'n reus is 'n reus, maar nou sê hulle groot reuse. Genesis 6 vers 4 tot 6. Nou moet jy gaan lees daarso. Die Bybel sê net, toe die seuns van, ek gaan die 33 gebruik, toe die seuns van God by die dogters van die mens ingegaan het, die seuns van Jaffa, die seuns van God, moet jy nou vir my mooi hoor, die seuns van Jaffa, kan nie 'n gevalle engel wees nie. Hoekom? Want hy het sy heerlikheid klaar verloor. Die oomblik toe hy die hemel uitgewerp is, het hy sy heerlikheid verloor. Toe sê hy 'n demoon, hy bly nie meer 'n seun of 'n erfgenaam nie, of deel van die familie. Verstaan nie wat ek van praat? Hulle het hulle heerlikheid verloor. Nou sê hy in Genesis 6 vers 4 tot 6, as jy het gaan lees, toe die seuns, die 33 vertaling sê, en toe die seuns van God by die dogters van die mens ingegaan het, is daar vir hulle kinders gebore, het was reuse. Nou ek weet reeds, en dis hoe ons hierdie pad gestap het, dat die seuns van Jaffa is Adam se seuns. Niks met engele te doen dat die hemel het gekom nie. Ons is seuns van Jaffa. Ons is die seuns van God, as ek het in die
33 kan sê. Ons is die seuns van Java, soos Adam se seuns. Onthou, Kain was nie Adam se seun nie, dit was die slang se seun. Kain het vir Abel doodgemaak. So die eerste werklike seun wat oorbly is Set, en dan die 27 daarna. Dis wat net genoteer is, maar daar was baie, baie meer. Of kom ek sê andersom, die geskiedenis bewys 27 seuns voordat die eerste dogter gebore was. So toe die gevalle engele by die dogters van die mens ingaan, wie is die dogters van die mens? Die Genesis 1 vers 26-29 mense, die gesproke wesens, die gesproke mens, wat ek vir, en Java het gesê, kom laat ons mense maak, hy praat met Java-Shua, na ons beeld, na ons heerlikheid, en hy het vir hulle gesê, vermenigvuldig en vul die aarde. Dit was nie Adam en Eva nie. Adam en Eva was nie eens op daai stadium in sprake van gewees nie. Daar kon miljoene jare verloop het van Genesis 1 vers 26-29 tot by Genesis 2 waar Adam gemaak is. Ek dink is 2 vers 7. En hulle, die dogters van Adam, het swanger geraak en groot reuse gebaar. Genesis 6 vers 4 en 6. Reuse wat 3000 el groot was. Dis by die 3-4 meter. Nou waar staan dit in die Bybel? Reuse wat 3000 el groot was. Dit staan nie in Genesis, maar nou het hulle vir jou 'n skrif gegee daar. Genesis 6 vers 4 tot 6. Gaan lees dit. En as u die lengte daar lees, dan moet jy my bel en sê, prof, jy moet jou brille gaan weer terugkry. Want vandat jy sonder 'n bril is, kan jy nie raak lees nie. Hulle, die reuse, het alles wat die mens tot stand gebring het, verteer en tot niet gemaak. En toe die mense hulle dit langer nie kon onthou nie, het die reuse teen hulle opgestaan en die mense verslind. As ek sê, ek het 'n stuk ramsteik verslind, wat beteken dit? Ek het hom geëet. Ek was honger, ek kon hom nie vinnig genoeg eet nie. Die woord verslind kom meer tevoorskyn wanneer hyenas, leeu's verwilder van die karkas af, hulle verslind het hom, elkeen ruk en elkeen pluk en elkeen byt en hulle byt partykeer mekaar om van die vleis in die hande te kry. Dis verslind. Daar staan nie so iets in Genesis 6 vers 4 tot 6 nie. Maar daar is 'n skrif aangekoppel. En dis waar hierdie boek Henog met sy vrymesselaar-skrywers die oningeligte ouens vang, die Israel visie ouens. Shame. Ek kan nie dink dat hierdie ouens weet hoe om mielies te plant en alles te doen en hulle kan so godsdiens volg nie. So boek glo. Hulle glo hierdie as deel van die Bybel. Hierdie sit hulle in pa meen gelyk met die boek Openbaring. Inteendeel sê hulle, hierdie moes in die Bybel gewees het, in plaas van die boek Openbaring. Hoe arm sou ons gewees het, as dit ooit moes gebeur het? Dat die boek Openbaring weggelaat word. Jy sal my nie glo nie, maar die Katolieke wou gehad het, dat die boek Openbaring moes weggelaat wees. Want die boek Openbaring is nie in die Katolieke se Bybel gewees nie. Die Protestante het hom ingebring, toe hulle die Bybel vertaal het. Al die reuse het hulle opgestaan en die mense verslind. So hulle die mense opgevreet. Dit klink my soos 'n klomp Dracula reuse hierdie wat vleis eet, wat mense opeet, verslind, verskeer. Staan nie in die Bybel so nie. En hulle het begin om teen die voëls te sondig, teen diere en reptiele en visse. Hulle het wat? Waar staan, ek klink soos 'n grammofoonplaat wat vashang. Waar staan dit in die Bybel? En hulle, maar dit staan in die boek Henog. Henog het dit geskryf. Man, Henog het sy pastousies gesnyf. Henog kon nie eers skryf nie.
Alles wat jy in die boek Genesis lees, is wat Moses geskryf het. 3000 jaar later. Dan skryf Moses dit. Henog het niks van die goed geskryf nie. Henog, in die tyd van Henog, was daar nie eers prentjieskrif nie. En hulle het begin om teen die voëls, hulle het nog gesukkel om mens te wees, man. En hulle het begin, en ek wil nou nie sê dat hulle was in 'n evolusionêre stadium nie. En hulle het begin om teen die voëls te sondig. Dis nou hierdie reëse. Hoe sou hulle teen die voëls gesondig het? Kan ons sondig teen enige voëls? Teen diere en reptiele en visse? Hoe kan jy teen 'n vis sondig? 'n Vis swem in die water, in die dam of in die... Hoe sondig jy teen hom? En ook om mekaar se vlees te verorber. Dis verskriklike ouens hierdie. Hulle het mekaar opgevreet. En die bloed te drink, Matteus 24, 37, 39. En die bloed te drink. Dit staan in Matteus 24, 37 tot 39. Jy sien nou, dis een ding om 'n skrifverwysing daarin te sit. Maar hulle plaas nie die skrif daar nie. En nou die arme ou wat nou na die internet sit en kyk, hy het nie eens 'n Bybel by hom nie. Nou wys die ouens die skrif en iemand kyk wat staan daar. Kom ons gaan kyk. Ek hou daarvan. Kom ons gaan kyk wat sê die boek Matteus 24 vers 36 tot 39. Kom ons lees. Maar die dag en die uur weet niemand nie. Ook die engele van die hemel nie, maar net my Vader alleen. Waarna verwys dit? Dit verwys nie na die wederkoms nie, want Matteus 24, die hele Matteus 24, het niks met die bruid te doen nie. Dit het alles te doen met Israel in die groot verdrukking. Die kerk het ons geleer, hy kom soos 'n dief in die nag. Niemand ken die uur nie, vir Israel. As jy gaan kyk 1 Tessalonisense hoofstuk 5, skryf 1 Tessalonisense hoofstuk 5. Hy praat met die broeders. Hy sê broeders, julle weet. Hy praat van hy kom soos 'n dief in die nag. Daar in vers 2 of vers 3, soos 'n dronkaard, vir die dronkaards en die oreders. Maar net daarna, in die volgende vers, ek dink is vers 4, sê hy, maar julle broeders weet, hy kom nie soos 'n dief in die nag nie. Eers sê hy kom soos 'n dief in die nag, vir die dronkaards en die oreders, die sondaars. En die volgende versie sê, snaaks dat die pastore en die ouens nooit die volgende versie quoteer nie. Maar julle broeders weet, broeders is bruid, julle weet, hy kom nie soos 'n dief in die nag nie. Hoekom? Want die bruid weet wanneer die bruidegom kom. Ek het nog nooit gehoor van 'n bruidegom wat 'n bruid surprise nie. Dis 12 uur in die nag, die bruid se tande is in die glas water. Sy het killers in haar hare, sy het 'n see-through nightgownkie aan. En nie een deur die nag is daar gestamp aan die deur. En wanneer sy opvlieg met haar kamerjapon aan en sy maak oop, hier staan die bruidegom met sy suit aan en hy sê van, kom ons gaan trou. Hier staan die limousine, ons ry. Dink jy sy gaan saam met hom in die kar in klim? Sy sal dink hy's gesuip man. 'n Vrou wat saam so ou in 'n kar klim moet haar kop laat lees. Weet jy hoekom? Want daar's 'n dag en 'n datum bepaal vir die troue. En dis hoekom ons al die tyd, die laaste 57 jaar van my lewe, is ek besig met navorsing in die eskatologie, boek Openbaring, Antichrist stelsel, en. En ek sal vir u presies sê wanneer die wederkoms gaan plaasvind, as die laaste vredesverbond van Daniël 9:27 gesluit is. En dis hoekom ek al die jare preek teen al die spookpredikers. Man, al kan jy gitaar speel en sing, en al kan jy wat doen, sê te sê jy ken die Bybel nie. 'n Gedaante van godsaligheid waarvan die krag verloor het. Die mense hou van die show, maar hulle ken nie die woord nie. Vir daai ouens kom hy soos 'n dief in die nag. Hulle het nie 'n klou nie. Maar die bruid, sy wil haar tande in haar mond sit, sy wil die killers uit haar hare uithaal, sy wil haar grimeer, sy wil klere, 'n bruilofskleed aantrek, sy wil gereed wees.
Klink amper soos die 10 maagde, toe hulle in Matteus 25, waar hulle gewag het. Al 10 was maagde, hulle was skoon, hulle was rein. Geen man het aan hulle gevat nie. En dis die godsdienstige sisteme daar buitekant. Die kerke. Almal is maagdelik rein, hulle lyk so. Maar hoe het 5 geweet om genoeg olie te hê? Die ander 5 het nie genoeg olie gehad nie. Want hierdie 5 kon tel. Hulle kon sommetjies maak. En as jy kan sommetjies maak, gaan lees Daniël 9:27, waar hy van die verbondsweek praat. Daniël 12 vers 11, Daniël 12 vers 12. 1290 dae plus 1335 dae. 2625 dae. Dis na die wederkoms. Dis die groot verdrukking, 7 jaar en 105 dae. Ons kan tel, ons kan somme maak. En dis hoekom Jafashua nog nooit gekom het nie. Volgens die godsdienstige ouens daar, en dan tel ek vir Haggai in, John Haggai in, wat ook kom met die blood moons en al die goed gekom het, die wederkoms op plaas. Ek het nooit daai ouens gehoor wat sê sorry, ons is verkeerd nie. Ons het die kerk gehoor, ons het die klok gehoor slaan, maar ons weet nie waar die kerk gesit het nie. Dis wat my verbaas al hierdie jare. Dat die ouens kom nie terug nie. En hulle kom sê, jammer, ek het 'n fout gemaak nie. Nee, God het 'n fout gemaak. Die Bybel sê, hy is nie 'n mens, dat hy kan of sou lieg nie. Sal hy iets sê, en dit nie waar maak nie. Dis Jahwe ons Elohim. En ons kom terug. Matteus 24, vers 36. Nou verstaan ons van die uur, né? So wanneer hy sê, maar van die dag en die uur weet niemand nie. Dis vir die wederkoms. Dis vir die wegraping. Die wederkoms by die einde van Openbaring 3:22, die parousia in die Grieks. Dan het die harpacho, Openbaring 19 vers 11, wanneer Jafashua met die wit perd afkom, met die swaard in sy mond, nie in sy hand nie. Ek like daai een. Hulle die songs geskryf en als gedoen, we's coming to make war, en daar's 'n army dressed in white robes and they're gonna make war. Niks nie. Daar's geen war om te make nie. Jafashua aan die kruis sê, dis volbring, tetelestai, ten volle vereffen. Is elke war klaar gewen. Elke oorlog is gewen, elke stryd is gestry. Die woord sê, ons moet net in die oorwinning lewe. Die godsdienstwêreld daar buite kan nie eens in die oorwinning lewe nie. Weet jy wat, hulle ken nie eens hulle God se naam nie, so hoe kan hulle in oorwinning lewe? Dis die ander ding. Hulle ken nie eens hulle God se naam nie. En as u nie u God se naam ken nie, dis nie God nie, dis nie Here nie, dis nie Jahwe nie, dis nie Jehovah nie. Gaan kyk na die reeks. Wat is jou God se naam? Of as jy wil gaan luister na dit op video, wat noem jy om God of Here? Wat noem jy om God of Here? Maar vat 'n paar seatbelts saam, want jy gaan uitvind hoe die kerke vir ons gelieg al ons lewe. So wat sê hy? Maar van die dag en die uur, dis vir Israel. Dis die hele boek Matteus, die hoofstuk 24, 25, 26, het met Israel te doen. 25, of kom ek herstel. Matteus 24 het te doen met Israel. Matteus 25 het te doen met die bruid. Want dis die bergpredikasie, wat vervolg. So wanneer hy Matteus 24 praat, dat niemand ken die uur nie, dis die Israeliete. As hulle na ons wil geluister het, sou hulle die uur geken het. Ja, maar nie eers die engele weet nie. Maar weet jy wat? Wanneer Jafashua kom met die wegraping, die harpacho, nie die parousia nie, die harpacho, wegraping, vir die 1/3 van Israel, niks met die kerk te doen nie. Die kerk wat dit nie gemaak het nie, by die einde van Openbaring 3:22, toe die wederkoms die parousia plaasgevind het, 'n paar daar in Openbaring 6 vers 9 gaan die ewige lewe koop met die bloed, deur hulle koppe afgesny word. Die res gaan deur die groot verdrukking. Daar's geen redding vir hulle nie. Prof, hoe kan jy dit sê? Hulle nie die merk op hulle regterhand en hulle voorkoppe. Die oomblik as hulle daai merk gevat het, is daar nie redding vir hulle nie. Al het hy hoeveel berou. Hulle gaan deur die groot verdrukking. Dan so daar waar die kerk nou geleer het, ja, maar die post-tribulation, daar by Openbaring 19 vers 11, wanneer Jafashua op die wit perd kom, dis wanneer hy vir die kerk kom, wat dit nie gemaak het nie. Daar staan nie in die Bybel so nie. Hy kom vir 1/3 van Israel. Matteus 24, 27, 37, kom ek lees weer Matteus 24, 36.
Maar die dag en die uur weet niemand nie. Ook die engele van die hemel nie, maar net my Vader alleen. Nou, die skrif wat die ouens confuse is hierso. Vers 37. Matteus 24:37. En net soos in die dag van Noag was. Hoekom praat hy nie in die dag van Henog nie? Hoekom verwys hy na die dag van Noag? En net soos in die dag van Noag was, so sal ook die koms van die seun van die mens wees. Vir wie? Vir Israel. Matteus 24:38. Want net soos hulle was in die dae voor die sondevloed, toe hulle, nou wil ek vra, wie's die hulle? Geëet en gedrink het. Wat het hulle geëet? Wat het hulle gedrink? Bloed? Mekaar se vlees geëet? Waar staan dit in die Bybel? En getrou het en in die huwelik uitgegee het tot op die dag dat Noag in die ark gegaan het. Weet jy wat, hulle troue? Die Bybel sê nie dat die seuns van God het met die dogters van die mens getrou nie. Hulle het vir hulle vrouens gevat wie hulle wou. Daar is nie troue nie. Troue is om verlief te wees, om 'n ring aan iemand se vinger te sit. Daar is geen troue nie. Hulle het gevat wie hulle wil. Laat my 'n bietjie dink aan die Flintstones, die antie aan die hare, sleep aan die grot in. Dis amper so iets. Hy het gevat wat hy wou gehad het. Hierdie Matteus 24:38 het mos niks te doen om te sê dat hulle het vlees, mekaar se vlees geëet en die ander mense se vlees geëet en bloed. Luister wat sê hy. Wat net soos hulle was in die dae voor die sondevloed. Toe hulle, ek vra, wie is die spesifiek hulle? Geëet en gedrink het. Almal het geëet en gedrink. Want onthou, van Adam af tot by Noag was 2000 jaar. As die ouens nie geëet en gedrink het, het almal van die honger dood gegaan. Maar dit sê nie hulle het vlees van mense geëet en die bloed van mense geëet nie. Vers 29. En dit nie verstaan, hy sê, ek wil net die vorige versie lees, in my verdrag gaan net so 'n paar sekondes langer. Maar net soos toe die dae voor die sondevloed het, hulle geëet en gedrink, getrou in die huwelik uitgegee, tot op die dag dat Noag in die ark gegaan het. En dit nie verstaan het, voordat die sondevloed gekom het, en almal weggevoer het nie. Het dit enigiets te doen met Henog, met die reëse, met enig niks? So sal dit ook die koms van die seun van die mens wees. Vir wie? Vir die volk Israel. In die groot verdrukking. Vers 40. Dan sal daar 2 op die land wees. Die een word aangeneem en die ander een word verlaat. Nou wil ek net vra, nadat ons nou hierdie spesifieke skrifgedeeltes bestudeer het, wat die boek Henog na verwys en aangehaal het, as verwysing aangehaal het, my vraag is, het dit enigiets met reëse te doen gehad, wat die bloed van mense en hulle vlees geëet en gedrink het? Nee, nog weer eens 'n Henog leuen, 'n godsdienstige leuen. Hoe kan 'n mens enigiets verder glo, wat die boek Henog verder gaan sê? En mense verduidelik wat Bybels is, dan sê hulle, dis Bybels, hoe jammerlik. Snert. Tydens ons gevang. Hierdie, maak seker as jy ander week kom, dat jy bring seatbelt saam. De volgende week as Jaffa wil. Maranatha. Jafashua kom weer. Halleluja.